Daar kom dae in ons lewens wat die wêreld sommer net donker voel. Ons het baie bekommernisse, ons het baie vrese en dis asof daar 'n swaar donker wolk oor ons hang. Ons verlang daarna om vreugde te hê, om te kan skyn vir Jesus, om 'n verskil in mense se lewens te kan maak. Maar soms voel dit asof die duisternis ons oorweldig, asof dit net te veel raak. Tog sien ons baie beloftes in die Bybel wat vir ons hoop gee en dat daar lig is wat nooit gedoof kan word nie. Johannes 1 vers 4 en 5 sê, in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense en die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie oorweldig nie. In Jesus is daar lig. In Jesus is daar lewe. Geen omstandighede, geen swaarkry en geen duisternis kan sy lig oorweldig nie. Al voel dit dalk asof ons negatiewe gedagtes net oorvat en dit vir ons moeilik maak. Al voel dit asof ons situasie onmoontlik is en te donker om uit te kom, is sy lig daar om ons daaruit te tel. Die duisternis en die duiwel probeer ons wysmaak dat ons vasgevang is, dat daar nie vir ons uitkoms is nie. Maar dit is 'n liegstorie. Ons het 'n keuse. Ons kan of toelaat dat daai leuns en daai vrees ons oorheers, of ons kan God se lig toelaat om ons in te trek en ons uit te lig uit ons omstandighede uit. God kan ons omstandighede verander. Psalm 27 vers 1 lees ons: Die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek bang wees? Hier is dit. As ons God se lig raak sien, as ons God se lig nastreef, as ons God toelaat om sy lig binne in ons te plant deur die Heilige Gees, hoef ons vir niks bang te wees nie. Sy lig bring verligting. Sy lig beskerm ons en verseker ons toekoms. Die wêreld lyk donker, maar dit het nie mag oor jou nie. Daai donker het nie mag oor jou tensy jy dit toelaat nie. Kom ons laat liewer God se lig in ons lewens heers, sodat Satan geen vashouplek in ons het nie. Maak jou hart oop vir God se lig. Nooi hom in. Hy is gereed om jou met vrede te vul. Hy is gereed om jou met vreugde te vul. Hy is gereed om jou uit jou omstandighede uit te lig. Hy is gereed om jou uit jou brein uit te lig. Spreuke 4 vers 18 lees ons: Maar die pad van die regverdiges is soos die lig van die môreglans, wat al helderder word tot die volle dag toe. Jou lewe met Christus is 'n pad waarin die lig groei, waarin dit beter word, waarin jy sterker word. Miskien is vandag vir jou moeilik, miskien voel vandag vir jou donker en jy sien dalk net 'n klein liggie, 'n klein kersie deurbreek, maar moenie moedeloos raak. Daardie lig sal aanhou groei as jy hom toelaat totdat dit alles verlig, want jy is geroep om sy lig te wees, 'n helder lig in 'n donker wêreld. Vertrou op God se beloftes, staan vas in geloof en skyn, want die duisternis kan jou nie seermaak nie, dit kan nie oor jou heers nie. Hemelse Vader, dankie dat U ons lig is en ons redding. Dankie Here dat wanneer ons begin moedeloos raak en wanneer die donker oor ons begin neerdaal, dat ons maar net kan glo en dat ons maar net U lig kan nastreef en kan fokus na U lig toe. Help ons om nader en nader aan U te beweeg en dankie dat U in beheer is van ons omstandighede en dankie dat U ons nou met vreugde vul. Amen.